Welkom by 'n donderdag weervoorspelling. Hierdie donderdag het ons steeds 'n reeks koue fronte wat net suid van die land verby beweeg. Mistige toestande word weer eens verwag oor die Suidweskus en die binneland van KwaZulu-Natal. Teen die middag sien ons droë toestande reg oor die land met ligte winde wat verwag word. Aanvanklike matige suidwestewind wat sal waai langs die kus van die Oos-Kaap, later 'n suidewind wat fris waai langs die Weskus, 'n noordoostewind wat fris waai oor die noordelike gedeeltes van Namibië en 'n briesie wat kan optel oor dele van die Karoo en die Oos-Kaap. In die Wes-Kaap aanvanklik mistig vir die Weskus, sowel as die stad Kaapstad en die Oeverberg, later gedeeltelik bewolk oor die kusgebiede met temperature wat steeds onder 20 sal wees, maar temperature wat die middel 20 sal bereik oor die Swartland en Weskus met 26 die middag in Klein Willem. 'n Koue oggend aanvanklik oor dele van die Karoo, later temperature wat bo 20 styg met meestal sonskyntoestande 22 in Graaf-Reinet. 'n Koue oggend aanvanklik oor die noordelike binneland van die Oos-Kaap waar ligte ryp moontlik is, later temperature wat 20 bereik oor die grootste gedeeltes van die provinsie, 21 in Oos-London, 22 in Port St Johns. Aanvanklike mistige oggend oor die binneland van KwaZulu-Natal, veral in die valleie, later 'n meestal sonskynmiddag met temperature wat bo 20 sal styg, 22 in Newcastle. 'n Koue oggend met ligte ryp wat moontlik is oor die Hoëveld, later 'n sonskynmiddag met temperature wat 20 bereik oor die Hoëveld van Mpumalanga en middel 20s in die Laagveld. 'n Koue oggend aanvanklik in die Bosveld, later 'n lieflike sonskynmiddag met temperature wat die middel 20 sal bereik. Temperature sal ook die middel 20s bereik in Noordwes na 'n koue oggend met 2 in Vryburg en Klerksdorp. 'n Koue oggend aanvanklik oor die suidelike gedeeltes van die Noord-Kaap waar ligte ryp moontlik is, -1 in Sutherland, later temperature wat 20 sal bereik oor dele van die Karoo en middel 20s vir Upington. In die Vrystaat ook aanvanklik 'n koue oggend met ryp moontlik 1 in Fauresmith, 0 die oggend in Bloemfontein, later temperature wat 20 bereik in Welkom, Bethlehem en Bloemfontein. 'n Koue oggend aanvanklik oor die suide van Gauteng waar ligte ryp moontlik is, later 'n lieflike sonskynmiddag met 24 in Pretoria. In ons buurland Namibië sal dit 'n koue oggend wees aanvanklik oor die suidelike binneland, later 'n noordoostewind wat fris waai in die noorde met temperature wat 30 sal bereik in Walvisbaai. Dan teen Vrydag sien ons steeds droë toestande oor die land. Winde kan bietjie optel oor die kusgebiede van die Oos-Kaap soos 'n volgende koue front suid van die land verby beweeg. En dan teen Saterdag het ons 'n volgende koue front wat die land nader. Hy bring bewolkte toestande na die suidwes en suidkus, ook winderige weer oor dele van die Karoo, maar dit is warm in KwaZulu-Natal sowel as in die noordooste. Alles al van my af, geniet jou donderdag, tot weersiens by gunsteling weerdiens.